Erg. Ek gaan nie julle vertel presies wat gebeur het nou nie. Ek gaan julle vertel, maar nie nou nie. Ek het 'n rede daarvoor. Die statements wat gemaak is op Mike Bolle se page. As almal net daarso onder sy goed kan gaan comment en vir hom vra. Waar kry hy sy inligting vandaan, want dit lyk vir my iets incorrect. So Mike Bolhuis wil ek net vra dat hy moet asseblief 'n publieke regstelling maak op sy goed wat hy post op Facebook en op sy blad. Want die goed wat hy daar sit is nogal 'n bietjie interessant. And don't tell me what to do, British lady. Niemand op TikTok wat hier sit moet my vertel wat om te doen nie. Hoor my en hoor my mooi. Niemand van dit ek op TikTok is, gaan niemand my ooit vir, as julle my julle haatmies gooi, dankie, gaan niemand my vertel wat moet doen nie. Ek moes self deur hierdie kak kom. Ja, julle dit van julle dit gevoel, ek weet, but I needed to get through this. And you know what? Ek het deur dit gekom so ver as wat ek weet, soos 'n warrior, because I survived. Dankie julle. Ek wil hierdie oomblik vat en vir die mense wat my gesupport het, die support van mense wat uitgekom het. Ek kan nie glo die goed wat ek gesien het en die mense wat gekom het om te kyk of ek kos het, die mense wat uitgekom het om te kyk of ek okay is, mense wat vir my baadjies gebring het, mense wat net alles gedoen het in hulle vermoë om daar in some kind of support, ek weet wat om te doen vorentoe. Jaffies, ek gaan niks antwoord hier op TikTok nie. Ek dink dit is nie relevant vir die live wat ek host nie. Ek dink die ding wat ek wil sê, sal ek op 'n later stadium sê en ek gaan dit sê. I'm going to say it. Maar ek moet sê, dit het julle 3 dae gevat to show your true colors. 3 days. 3 days. 3 days, you guys came out and lied vir geldjie. Onthou, maar ek het baie prokureurs gehad. Kostes gaan seker nogal groot wees. I will cross that bridge when I get there, maar as die mense my wil help en julle wil bydra gee, baie van julle het my account. Ek dankie dat julle gebid het. Ek waardeer dit en weet jy wat? Soos hulle my teruggebring het, ons het so deur die plek gery. Ek sien so 'n groot bordjie wat sê Jesus is King. En daar staan trek aan jou wapenrusting aan, soos ek ingekom het vandag. En ek dog net vir myself, weet jy wat? PTSD sien jou life coach of 'n sielkundige. Ek het klaar my sielkundige gebel vanmiddag om 'n afspraak te maak. 3 jaar terug het hulle die kak met my begin. 'n Jaar en 'n paar maande terug het ek in 'n koma gelê. En nou hierdie goed. Onthou, wat julle doen aan ander, sal gedoen word aan jou ook, né? What you do to others will happen to you too. What you do to others. Ek is nie hier om my seer te wys wat ek deurgegaan het nie, op hierdie huidige oomblik nie, because ek het nodig om sterk te staan deur hierdie difficult. Ek was nog nooit in my hele lewe, ek is 41 jaar oud, ek het uit die dood uit opgestaan 'n jaar terug. En nou moet ek nog hierdie challenges face. Ek gee nie om hoe ek lyk nie. Maar weet jy wat, jy is so bekommerd oor hoe ek lyk. Weet jy wat, looks are nothing. If you don't have a personality, you are nothing in anyway. So jy worry oor looks. Looks is nothing. Personality is everything. Maar dankie vir julle wat live gegaan het en gecelebrate het en dronk geraak het terwyl ek in 'n plek was wat ek nie nou oor gaan praat nie. Ek gaan nie eens praat wat gebeur het nou nie. Ek gaan nie eens praat of sê wat aangaan het nie. Maar ek kan wel sê dit lyk nie of julle aantuigings wat julle so gemaak het waar is nie. Ja, Uncle Linda, jy is reg. Ek is 'n nommer, 'n nommer 1 in TikTok mense se harte. Dis wat se nommer ek nou is. Die support. Ek wil baie dankie sê spesiaal vir die vrou. Die vrou. Waar is sy nou? Hierdie vrou. Natasha Rodriguez. Natasha, weet jy wat? Ek sonder jou uit. You've got a fighting spirit. Laat ek jou vertel. Fighting spirit. Fenomenale vrou. Ek wil vir jou sê dankie. Ek wil vir jou sê dankie dat jy jou rug uitgesteek het op elke oomblik om seker te maak dat fok, jy het net alles gedoen. Dankie vir wat jy gedoen het. Dankie dat jy 'n fenomenale mens is. Ek dink daar's min mense wat kan dit sê van hulle self. Min mense. Ek is nie by trauma nie. Ek wil net hier lees. Natasha Rodriguez, a legend, bin lief jou. So julle, ek gaan vir julle wel een ding sê. Ek gaan een ding hier so sit. Vir die vraag vra. Ek vra dit weer. Waar is die 40 sake? Kom ons begin met daai, ek los dit in julle gedagte. Waar is die 40 sake? Onthou julle, waar is die 40 sake? Waar is die 40 sake? Ek weet nie waar is my details nie. As iemand dit op kan sit en dit kan pin, as julle wil help. Ek weet nie waar is my mods het gewoonlik my details. As enige met op kan sit by daai stupid. Wel, jy het dit gesê. Ek kan nie WhatsApp kyk nie. Ek het een foon. Ek kan nie WhatsApp kyk nie. You've got it, Bronwyn. Everyone's got it. How can you not have it now suddenly? Slag naai. Ja, nee, ek hoop, ek is bly jy is die enigste een. Daar's dit daar. Ek is bly jy is die enigste een. Ek is bly jy is, ag, nou sukkel ek om daar te kom. Ek is bly jy is die enigste een wat so dink. Ek is jammer jy het gehuil, Joey, maar weet jy wat, ek het net so baie gehuil. Ek het net so baie gehuil. Hulle Kiwi, dankie julle, dankie vir julle gifts. So julle, my details is hier so op, as enigiemand wil help, mense, ek sien niemand help op die huidige oomblik nie, maar ek seker mense sal, ek kan vir julle sê, dit is ongelooflik baie, maar die support wat in Pretoria was, I couldn't believe it. I couldn't believe what I saw in Pretoria. Salute Pretoria. Julle moet 'n bietjie vir Friskie vra, sy moet vir julle vertel, sy wys julle al die foto's van buite. Sy moet dalk vir julle die foto's wys wat binne was. Sy moet dalk vir julle die foto's wys wat binne gebeur het. That was phenomenal. That was phenomenal. Dankie, Dylan. Ek waardeer elke liewe een. Elke liewe een. Nee, sy het daar gekom na my toe. Toe sê ek vir, o, as jy om 'n storie te skryf. Toe sê sy nee. Dis ek, o, want dit nie uitgedraai soos jy gedink het nie, ja. Kyk, as jy nou 'n goeie joernalis was, Skarrebel, dan sou jy 'n storie gehad het. Maar ongelukkig, jy weet mos. Well done, Ben. Ek is so bly. Ja, hulle almal het daar gesit. So almal gaan na Mike Bolle se Facebook page toe en question hom op sy post wat hy gesit het. Gaan vra vir hom, nou waar is die 40 sake en hoekom is Ben live? Gaan vra hom daai vraag, dat julle antwoord. Almal gaan sy page toe. Almal gaan vra hom, waar is die 40 sake? Julle vra vir hom. Elke liewe een van julle gaan na Mike Bolle se page en vra hom, waar is die 40 sake? 1. Punt nommer 2, en hoekom is Ben by die huis? Julle kan daai exercise doen. Zani, moenie my vertel wat om te doen nie asseblief. Jy sal geblok word. Dit is jou laaste waarskuwing. Dit dalk vir nee, sterkte binne. Ek kry nie daai post van hom nie. Ja, ek is net bly ek is ook okay. My mental health het 'n bietjie van 'n klap gevat. Ek kan dit sê. Laat ek net hier vir hierdie man blok. Nee, ek wil eintlik hê hy moet nie, ek wil nie hy moet comment nie. Ek wil net hê hy moet nie comment nie, ek wil hê hy moet kyk. Want ek dink die getravelery vir op jou eis was nogal interessant. Anyway, ek gaan nou gaan. Julle moet 'n lekker aand hê.